So ja, kom ek vertel julle van my crazy dag. Vanoggend begin met 'n facial waarna ek so lank uitgesien het en wat ek actually nou kan bekostig. En na die facial toe ek nou regtig ontspanne voel, klim ek in my motor en die starter wil nie werk nie. En ek sit en ek sit en ek dog ja, dalk doen ek iets verkeerd of. Maar die bottom line waarby ek wou uitkom, is my wenkbroue kon ek nou mooi doen en 'n lekker facial hê, want ek het actually geld om dit te doen. En weet jy wat dit beter gemaak het? Ek kon iemand bel en sê, "Asseblief, kan julle my kom help en my kar kom haal?" En ja, hulle het my kom help. En ek is nou voertuigloos met 'n huurmotor. Maar ten minste het ek die geld gehad om dit te kan doen. Want onder normale omstandighede sou ek heel moontlik in die kar gesit en huil het, omdat ek geweet het ek kan nie my kar laat regmaak of vervang nie. So die lank en die kort wat ek vir julle eintlik wil sê, is die lewe gebeur. Die lewe gebeur elke dag. Maar 'n passiewe inkomste met digitale bemarking, 'n plan B, 'n buffer vir 'n enkel ouer is baie belangrik. Want ten minste het ek nou 'n huurmotor om myself mee uit te help in die week wat kom. As jy belangstel in 'n digitale blueprint wat jou meer inligting gee oor hoe jy ook 'n passiewe inkomste kan verdien, comment net ja en ek deel dit met jou.